Goeiedag liewe vriende, dit is vandag Dinsdag, die tweede dag in ons Pinksterweek. Mag die Here vir jou seën, as jy ook vandag na hierdie boodskap luister, en as jy saam bid, dat die Here ook ons wêreld sal nuut maak. Kom ons bid saam. Vader, dankie vir die voorreg wat ons het, om so by mekaar te kan wees. Mag U verheerlik word vandag, en mag U koninkryk kom in Jesus naam. Amen. Liewe vriende, ons leef in 'n wêreld waar ons so vasgevang word, binne in hierdie storielyn van ons tyd wat gaan oor superhelde, dat dit dikwels meer aandag kry oor watter superkragte mense het en watter superhelde daar is, as wat ons aangegryp word deur die krag van God. En daarom hoor ons ook, soos wat mense praat, dat ons dikwels praat en hoor hoe dat kinders sê, maar ek wil hierdie supermag hê, of krag hê, en ek wil daardie krag hê, en so meer. En elkeen van ons het 'n verwagting en 'n storie oor wat ons dink vir ons uiteindelik 'n wonderlike superkrag sou wees wat ons graag sou hê. Dis hoekom ek besluit het om vandag hier in die gym hierdie boodskap op te neem, want soos julle kan sien, is ek 'n ou wat gereeld in die gym kom, maar ek oefen nou nie noodwendig altyd gereeld, maar ek kom gereeld hierso. En ek het nogal gedink, as ons praat oor krag, dan is dit dalk die plek waar ons daaroor moet praat. Want vandag wil ek graag dat ons saam praat oor die krag van die Heilige Gees. Want sien, ons kan nie eintlik praat oor die effek van die Heilige Gees in ons lewens, en dit wat hy kom doen het in ons lewens, as ons nie ook praat oor die feit dat hy ons gevul het met krag. Dis amper een van die prominente boodskappe waaraan die meeste van ons dink, die oomblik as ons dink aan die werking van die Heilige Gees in mense se lewens. Die sleg ding is dat wanneer ons praat oor die krag van die Heilige Gees, is ons geneig om heel eers te dink in terme van ons eie behoeftes, ons eie leefwêreld, dit wat vir ons belangrik is, wat vir ons goed is, en so meer. En dan dink ons dat die krag van die Gees moet beteken dat hy nou ingryp om ons kragtig te maak in die wêreld waar ons leef en in die goed wat ons dink ons in kragtig behoort te wees, en waar ons graag 'n verskil wil maak of sou wil maak of dalk selfs miskien nie eers 'n verskil wil maak nie, maar dit eenvoudig waarin ons sterk sou wou wees. En dan is ons verwagting dat God dit in ons lewens moet kom doen. Jy sien, baie mense se verwagting is dat die oomblik wat ek my lewe vir Here Jesus Christus gee en die Heilige Gees in my kom, dat die Heilige Gees eintlik van my hierdie sogenaamde superchristen moet maak. En dat wanneer ek hierdie superchristen geword het, dat ek dan die volle krag van God moet hê, en dat ek dan hierdie krag van God op so 'n manier uitleef, dat hy sigbaar outomaties sal wees in alles wat ek doen, op die manier wat ek dink hy sigbaar behoort te wees. Ons dink dikwels dat hierdie krag van die Heilige Gees kom maak vir ons kragtig en kom maak vir ons sterk. En dis hoekom dit belangrik is dat ons altyd teruggaan na die woord toe. Paulus skryf in 1 Korintiërs 2 vers 1 tot 5, skryf hy die ongelooflike ding aan die gemeente in Korinthe. Hy sê, wat my betref, broers en susters, toe ek na julle toe gekom het om die geheimenisvolle waarheid van God aan julle te verkondig, het ek nie met hoë woorde of groot geleerdheid gekom nie. Ek het my voorgeneem om met julle oor niks anders te praat nie, as oor Jesus, as die Christus, en wel oor hom as die gekruisigde. Bewus, luister nou mooi, dit is vers 3, bewus van my eie swakheid, en met groot angs en huiwering, het ek na julle toe gekom. Die boodskap wat ek verkondig, het julle oortuig. Nie deur geleerdheid en welsprekendheid nie, maar deur die kragtige werking van die Gees. Dis is julle geloof nie op die wysheid van mense gegrond nie, maar op die krag van God. Jy hoor wat sê Paulus? Hy sê, ek het na julle toe gekom, nie met groot krag en mag en oortuiging en sekerheid en 'n vaste boodskap wat ek presies weet wat ek vir julle moet sê nie, maar ek het gekom eintlik in bewering en angs, het ek na julle toe gekom met hierdie boodskap wat ek glo God aan my gegee het, wat ek aan julle moet bring. Die sukses van die evangelie boodskap van Jesus Christus lê daarin dat ek en jy weet dat ons slawe van God is.
en dat ons toelaat dat die Heilige Gees wat in my lewe gekom het, dat hy die ereplek sal wees. Nou ek het so 'n bietjie gedink aan hierdie tou. Wanneer die Heilige Gees in my lewe kom, dan is ek hier en die Heilige Gees is hier. Maar ek wil myself altyd bo die Heilige Gees plaas. Ek het 'n autoriteit. So die oomblik wanneer ek nie tot bekering kom, dan is ek ook nog so. Alhoewel die Gees in my is ek nog steeds in beheer van my lewe. Maar wat moet gebeur is stelselmatig moet ek toelaat dat die Heilige Gees al meer word en dat hy die ereplek kry. Dat hy die belangrike rol speel in my lewe en dat hy met ander woorde die eerste plek kry in my lewe. Paulus het op 'n stadium het hy gestoei met sy eie swakheid. Hy skryf oor die doring in sy vlees en alhoewel dit nou 'n redelike geheimenis is, wat beteken die doring in die vlees en verskillende mense verskillende betekenisse daaraan heg, wil dit tog vir ons lyk dat dit gaan oor sy sig. Paulus het definitief 'n probleem met sy oë gehad en daar word vermoed dat dit gekom het nadat hy vir Jesus op die Damaskuspad ontmoet het en hierdie helder lig het in sy oë geskyn en hy was met blindheid geslaan en alhoewel sy sig later herstel is, dat dit op 'n manier sy oë so beskadig het dat hy altyd daarna 'n probleem gehad het met ooginfeksies en swak sig en so mee. En dan skryf Paulus hierso in 2 Korintiërs, dan skryf hy in hoofstuk 12, ek het 3 keer vir die Here gevra om asseblief hierdie ding van my weg te vat. Hierdie swakheid in my lewe weg te vat. En dan skryf hy oor wat God se antwoord was. En hy sê in vers 9 van 2 Korintiërs 12, sy antwoord was, my genade is vir jou genoeg. My krag kom juis tot volle werking wanneer jy swak is. Verstaan? Daarom, sê Paulus, sal ek baie eerder oor my swakhede roem, sodat die krag van Christus my beskutting kan wees. Daarom is ek bly oor swakhede, beledigings, ontberings, vervolging en moeilikhede ter wille van Christus. Want as ek swak is ek sterk. Wanneer ek myself aflê en onder die Heilige Gees kom staan, dan is ek sterk. En dan kom daar oorwinning in my lewe. Hier binne in my en jou lewe is die Heilige Gees en my eie vleeslike self konstant aan 'n geveg. Dit wat hy wil, dit doen ek nie. En dit wat hy nie wil ek moet doen nie, juist dit gaan doen ek. En Paulus skryf, ons het altyd hierdie stryd binne in ons, oor wie is nou eintlik in beheer van my lewe. Maar wanneer ek myself aflê, en ek swak word, hy sê, dan kom die volle krag van God in werking in my lewe, en dan verander alles. Dan beleef ek wat die krag van die Heilige Gees werklik is in my lewe. Hierdie krag lyk anders as die krag wat ek en jy baie keer raak sien in die wêreld rondom ons. Ek en jy kyk na mense en ons bewonder dikwels die sogenaamde, kom ons noem hulle maar die kragtige mense van ons tyd. Jy sien, as mense wat ons reken, die kragtige mense is op grond van hulle posisie. Dit eenvoudig die mag wat hulle verkry het weens 'n posisie wat hulle het sy in politiek of in besigheid of by die skool of in sport of waar dit ook al mag wees. En dan dink ons hierdie ouens het krag, dit eenvoudig omdat hulle 'n posisie het. Dit beteken eintlik niks. Baie van ons kyk na mense en ons ken krag aan hulle toe op grond van wat hulle het, op grond van hulle besittings. As iemand baie het en by magte is, met ander woorde om my lewe te beïnvloed met geld of besittings of wat ook al, dan beskou ons hulle as mense van krag, wat meer krag het as ek, en wat met ander woorde 'n invloed in my lewe moet uitoefen. Daar is ook mense wat kragtig is as gevolg van hulle persoonlikheid, die manier waarop hulle oorkom, dit eenvoudig hulle manier waarop hulle, as hulle instap in 'n vertrek byvoorbeeld. Jy kry hierdie mense wat absoluut charismatiese persoonlikhede het en hulle stap in en hulle is onmiddellik die middelpunt van alles. Of wat 'n persoonlikheid dit ook al mag wees, wat jou aanspreek,
wat maak dat jy dink, maar hierdie persoon het meer krag as ek. Hartseer genoeg is daar selfs mense wat na ander kyk en krag aan hulle toeken op grond van hoe hulle lyk. Ek sit hier in die gym vandag. Nee, jy kry ouens wat nou regtig waar, jy weet, ek wil amper sê geneties 'n spiertier is, wat fris is en sterk gebou is, en baie keer dan dink ons, daardie persoon het outomaties meer krag as ek, of iemand wat handsome is, of 'n meisie wat mooi is, of wat ook al. Kyk ons na mense se uiterlike en ons ken krag toe op grond van die uiterlike. So kan ons aanhou oor hoe dat ons eintlik van buite af kyk en krag toeken aan mense. As jy dink aan mense wat in die wêreld mag het, wat krag uitoefen, mense wat die wêreld beïnvloed met hulle krag, vra jouself 'n bietjie af. Op grond waarvan dink ek kan daardie man of daardie vrou, daardie ou of daardie meisie meer bereik as ek? Op grond waarvan dink ek het hulle meer krag as wat ek het? Gaan dink mooi dan. Jy sien, God het deur die profeet Sagaria vir Serubabel 'n boodskap gegee. Nou dit is baie belangrik, ons het nou die afgelope week, het ons mos nou Esra gelees, en ons is nou met Nehemia, maak ons nou klaar vandag, en ons het, as jy die storie van Esra en Nehemia lees, dan lees jy die verhaal van die terugkeer uit ballingskap, Esra wat veral daarop gefokus het om die tempel te herbou, Nehemia om die stadsmuur te herbou, en om die hele samelewing in Jerusalem weer aan die werke te kry, en so weer na die ballingskap. En natuurlik was Serubabel aangestel om die tempel te herbou, as kom ons noem dit nou maar die meesterbouer, of die kontrakteur wat moes toesien dat alles afgehandel kom. En Serubabel was waarskynlik tot in sy klein toontjie gefrustreerd en geïrriteerd rondom die feit dat hierdie werk net nie klaar gekry het nie. Want van die begin af was daar allerlei verskillende strewelinge. Daar was mense wat beklei het, want ons wil ook help bou, en die ander het gesê, julle mag nie help bou nie, want julle is nie Jode nie, en julle het ander gode aanbid, en julle, daar het klomp verskillende redes en bekleiery. En dan het hierdie lot het probeer om die bouery te stop, en daai klomp, en intussen tyd het die klomp mense wat teruggekom het van ballingskap af, wat nou opgewonde was om die tempel te bou, het hulle begin moedeloos raak, het hulle moeg geword, het hulle gefokus geraak op ander goeders, op hulle eie lewens, en het hulle eie huise gebou, en selfs herbou, en aangebou, en nog verbeterings aangebring. En Serubabel was waarskynlik tot in sy wese ingefrustreerd met hierdie situasie, wat hy net nie hierdie bouprojek klaar kry nie. En dan gee die Here vir Sagaria, wat nou optree as profeet in hierdie tyd, gee die Here vir Sagaria 'n boodskap, deur 'n visioen. En as hy nou nie die visioen verstaan nie, dan sê God, maar kom ek verduidelik vir jou, wat beteken hierdie ding. En dan in Sagaria 4 vers 6, kry ons hierdie ongelooflike ding, dat die Here dan vir ons sê, hier is die boodskap van die Here aan Serubabel. Nie met mag en krag sal jy slaag nie, maar deur my gees, sê die Here die Almagtige. Dis weer eens, dis nie met jou eie krag en jou eie mag waarmee jy so sterk is, en waarmee jy besluite moet neem, en waarmee jy vorentoe, en jy moet die regte keuses maak, en jy moet die oorwinning behaal, en jy moet goed laat slaag, en jy moet goed wees nie. Maar dis deur my gees. Dis wanneer die gees van God meer in jou word. Dis dan wanneer jou lewe verander. Dis dan wanneer alles verander. Dis dan, sê die Here, wat jy sal slaag. Nie deur menslike krag of oorreding of oortuiging of stryd wat jy sal slaag nie, maar deur die gees van God. En dis wanneer ek en jy toelaat dat die Heilige Gees so beheer neem van my lewe, dat hy in beheer is, dat hy die belangrikste is, dat hy die Here, die meester is. Dis dan wanneer ek en jy suksesvol kan voortgaan met ons lewens. En dan beteken hierdie sukses,
Sukses volgens wat God beskryf as sukses en nie wat ek en jy beskou as sukses nie. Dan gaan dit nie oor die goed wat ek noodwendig wil bereik nie, maar dan gaan dit oor die suksesvolle uitleef van my lewensdoel, dit wat vir God my geroep het, dit wat vir God my hier gesit het, dat ek dit sal afhandel. En dit is so, omdat hierdie krag van God is goddelike krag. Die krag van die Heilige Gees is goddelike krag. Dis nie ons krag, menslike krag wat beïnvloed word deur wie dink hoe en wie dink dis nou waar en wie dink is nou goed en belangrik nie. Die vraag is, waar begin hierdie krag van God te leef in ons lewens? Wat is die eerste kenmerk daarvan dat God se krag in ons aan die werk is? Ons lees in Handelinge 1 dat die disippels het eintlik net so voor die hemelvaart. Dis nou net voor die hemelvaart. Dat hulle eintlik vir Jesus vra, what's next? Wat gaan nou gebeur? Hoe werk goed nou? En dan sê Jesus vir hulle in Handelinge 1 vers 8 dat dit 'n gespesifiseerde krag is wat hulle sal ontvang. Handelinge 1 vers 8. Maar julle sal krag ontvang. Julle ken hierdie vers. Maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. Ai. En hoe wens ons in die kerk nie dat Jesus maar net hier gestop het. Dat hy die sin daar 'n punt opgesit het. En dat ons self kon inkleer. Hoe lyk hierdie krag? Julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom. En hierdie krag in my lewe gaan so lyk. Ek onthou, daar was 'n tyd gewees. Julle wil dit nou asseblief nie oor vertel. Daar was 'n tyd gewees wat ek die verhaal gelees het van Elisa wat geloop het en die kinders het hom geloop bespot. Ou kaalkop. En Elisa draai om en hy bestraf die kinders en 'n beer storm uit die bos en die vlieg die kinders op. Miskien moet ek nie die storie klaar vertel. Maar julle kry die preek. Wanneer ons dink aan krag, dan dink ons baie keer aan die manier waarop God op kragtige maniere in die verlede in en deur ander mense gewerk het. En ons wil graag hê dat al daardie kragtige werkinge moet nou van toepassing wees in my lewe. Ons wil hê dit moet klink iets soos volgende, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal vuur uit die hemel uit kan afbid oor mense en 'n hele dorp sal vernietig wees. En julle sal 'n woord spreek en die dooies gaan almal opstaan en julle gaan in die hospitaal instap en 'n gebed spreek en die hele hospitaal sal daar uitstap en almal gaan werkloos wees in die hospitaal, want almal gaan gesond wees. Julle sal aankom waar mense COVID-19 opgedoen het en julle sal 'n woord spreek en almal van hulle gaan onmiddellik gesond wees. Dis hoe ons dit graag wil hê. Want dis hoe ons dink aan krag en ons dink in menslike terme daar. Maar dis nie wat Jesus sê. Hy sê, maar julle sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor julle kom en julle sal my getuies wees. Kan jy glo? En julle sal my getuies wees. En dan spesifiseer hy ook nog in Jerusalem en Judea, julle Samaria en tot in die uithoeke van die aarde. Dis waar julle my getuies sal wees. En dit is hoe die krag van die Gees van God werk. Dis waar dit begin. Dis die kragtige werking van God in die eerste plek. Natuurlik vind wonderwerke plaas, natuurlik gebruik Here, ons gaan nog weer daaroor praat hierdie week. Maar wanneer Jesus praat oor die krag van die Heilige Gees wat oor julle kom, dan sê hy, en wanneer hierdie krag oor julle kom, weet julle wat gaan gebeur? Julle gaan getuies word. Julle gaan getuies word van Jesus Christus. En as daar niks om oor te onderhandel nie, ek en jy kan nie kom en sê, Here, asseblief, hierdie getuienis ding is nou nie eintlik my ding nie. Wil nie maar vir my 'n ander ene gee nie. Want ons dink die getuienis ding is ook 'n gawe ding. En elkeen het 'n ander gawe ontvang. Verrassend, dis toe nie so nie.
As jy die krag van die Heilige Gees in jou lewe het, dan sê hy, dan sal jy my getuie wees. Die punt daarvan is, dis niemand se ding. Ons almal word met vrees en bewing en angs gevul elke keer wanneer ons weer 'n keer moet gaan getuig. Dis niemand se ding. Ons praat baie makliker oor onsself. Ons praat baie makliker oor dit wat ons doen en dit wat ons van hou, as wat ons praat oor God en wat hy doen en waarvan hy hou. Dis baie makliker vir ons om op onsself te fokus, ons eie ou storieetjies te vertel. Maar die Here sê dat wanneer die krag van die Gees oor julle kom, dan sal julle getuig van hom, buite julle natuur. En dis die krag van God. Julle gaan doen wat julle nie van nature sou doen. En daarom is ook dit is deel van hierdie stryd in ons. Hierdie stryd van wie is nou in beheer? Is dit die Gees wat in beheer is of is dit ek wat in beheer is? As ek in beheer is, sê ek net, no go, ek getuig nie. Dis nie ek daai nie. Ek praat nie met die Here nie. Dis 'n persoonlike saak in my lewe. Ek gaan nie praat oor Jesus Christus en oor wat ek vandag gelees het of wat ek gehoor het, of ek gaan nie iemand anders te bemoedig en sê, mag die Here met jou wees en ek bid vir jou, kom ek bid sommer hier vir jou by my werk nie, of by die skool nie. Nee, want ek is in beheer. Maar wanneer die Gees se krag in beheer kom, dan sê nie, julle moet dit word nie. Hy sê nie, ja, ek hoop dit gaan eendag tog so wees in julle lewens nie. Hy sê, maar wanneer die krag van God se Gees in julle kom, gaan julle my getuies wees. Dis eienskap daarvan, dat die krag van God in ons lewens ingekom het, is dat ons getuies is. Dat ons praat, spontaan praat oor wie God in ons lewens is. En dat ons al hoe meer daarop begin fokus. Jy sien, dan word ons egos minder belangrik. Ons idees, ons strategieë, dit lê ons neer. Voor God, voor sy krag, sy wysheid. En wie hy is en wat hy wil doen. In Efesiërs 1 bid Paulus dan vir die gemeente in Efese. In vers 18 sê hy, ek bid dat hy julle geestesoë so verhelder dat julle kan weet. En dan bid hy nou eers oor hulle roeping. Maar dan in vers 18 sê hy, vers 19 sê hy, en ek bid dat hy julle geestesoë so sal verhelder, dis nou die begin van 18, dat julle kan weet, vers 19, hoe geweldig groot sy krag is, wat hy uitoefen in ons wat glo. Ek bid dat God julle geestesoë sal oopmaak, dat julle kan sien, kan raak sien in die gees, hoe groot God se krag, nie my krag nie, word nooit my krag nie, hoe groot God se krag is, wat uitgeoefen word deur ons wat in ons wat glo. En dan sê dit is dieselfde kragtige werking van sy mag, wat hy uitgeoefen het, toe hy Christus uit die dood opgewek, en hom aan die regterhand van God laat sit. Dit is nie amazing. Dat God sê, die groot, volle krag en mag van God, plaas hy in jou en my. Al wat ek en jy moet doen, is om onsself af te lê, om toe te laat, dat hy alles in my word. Mag ek en jy vandag en hierdie week kies, om toe te laat, dat God se gees meer word. Hoe doen ek dit? Ek neem myself af. Ek gee vir hom toestemming. Ek vra vir hom, elke dag, Gees van God, lei my. Ek lê myself weer op die altaar. Ek is die slaaf, U is die meester. Ek is hier om U te dien. Leer vir my om U stem te hoor. Leer vir my om raak te sien waarmee U nou hier besig is, en dit wat U nou hier deur my wil doen. En mag die Here in jou en my, op so 'n kragtige, wonderlike manier werk, dat ons in hierdie tyd sal toelaat, dat God meer word in ons, en dat sy krag, sy volle krag, tot werking kom in jou en my, dat dit sigbaar sal wees, in die manier waarop ons getuig van Jesus Christus. Ek wil vir ons afsluit met 'n gebed, en daarna wil ek vra,
Dat jy sal dink aan al die mense waaraan jy kan dink wat 'n invloed het in jou lewe. Kragtige mense in jou lewe. Mense wat jou lewe beïnvloed op een of ander manier. Het sy of dit jou onderwysers is, of die skoolhoof, of dit jou werkgewer is, of dit mense is wat in posisie van leierskap oor jou lewe aangestel is, of dit in jou huis is, rondom jou huis, of dit vriende is, of dit in die land is, wat dit ook al weg is. Mense wat invloed in jou lewe uitoefen. Maar ook mense in wie se lewe jy 'n invloed uitoefen. Mense oor wie die Here jou aangestel het. En aan wie jy die krag van God moet en kan bewys of wys deur jou getuienis in hulle lewens. Wil ek vra, kom ons bid vir daardie mense. Kom ons bid dat God se krag ook in elkeen van hulle sigbaar sal wees in hierdie tyd. Kom ons bid saam. Vader, dankie dat ons nie krag hoef te by mekaar te skraap en te manifesteer om die groot dinge van God te doen en te bereik. Maar Here, dankie dat ons met verligting kan werk. Dat hoe meer ons onsself aflê en hoe minder ons word, hoe meer word U. En hoe meer kom U krag tot uitdrukking en tot werking in ons lewens. Here, vul ons vandag opnuut met U Gees en met die krag van U Gees en maak van ons getuies oor die groot dade van God in Jerusalem, hier in ons huise waar ons is, en in Judea, in ons omgewing waar ons woon, in Samaria, teenoor mense wat anderster is as ons, en Here, selfs tot in die uithoeke van die wêreld, vir enige iemand, wat uit die enige tyd, op enige plek, mag raakloop, of mee in kontak kan kom. Mag ons so, die krag van God leef, omdat ons minder geword het en voor U. Ons dank U, ons eer U in Jesus naam. Amen. Mag die Here jou seën, as hy wil, praat ons môre aan verder.